Help my. Die haai gaan my fucking ballas afruk. Kan ek asseblief 'n boks vol Effies, 'n kettle prod, 'n tub margarine en 'n sak vol albasters kry? Sisa, vol kak. Ek gaan dit vir Jaap op 'n toebroodjie smeer. Jaap, vat hierdie ding. Stel dit vir 60 sekondes en druk dit in jou poefgaatjie op. Druk die vibrasies daai simpel rooi onderbroek van jou om jou dun enkels laat sit. Jesus Jaap, ek het vir jou gesê dis 'n fucked up idee om die bat helikopter hier by die kolonnade te kom smous. Hierdie werfhuiters het nie sak nie. Sorry. Ek het gepoep. Marmite. Weet jy, die sales ou het gesê hierdie boot fok off, maar hulle kon net sowel 'n Uno Fire se engine op 'n fucking roeiboot vasgemaak het. Met duct tape. Hoekom het ek hierdie fucking ding opgetel? Tiete. Ek het vir Tiete gevra te pair hulle my met hierdie stupid naai in die groen en rooi outfit. Sit my fucking persente neer. Huh? Alles is fyn. Ek beloof, maar. Ek raak net effens moeg vir Jaap wat soos 'n hond agter my aanloop. Dit maak my fucking Tiete lam. Jy gesels nie meer met my nie, Jaap. Dit maak my hartseer. Lekker dag vir boomklim, hè? Behalwe ons klim 'n fucking muur. Muurklim is net fucking tydmors. Dis stupid. Dit maak vir my glad nie sin dat hulle hier die inklokkaartmasjiene in die Kango-grotte kom installeer het nie. En daai kameras neem ons seker af terwyl ons mekaar se rieme ruk. Ons wag hulle in, Jaap. En dan poes ons hulle so hard op hulle neuse dat hulle tande by hulle holle uitmarseer soos vertraagde soldaatmanne. Nee, Jaap, nee. Ek het gesê jy moet 'n nommer kies tussen 1 en 20. Lekker, man. Probeer om volgende keer te onthou om self jou tampon in te sit. 0. Kan ek ook iets sê? Piss off, Jaap. Piss off, Jaap. Piss off. Piss off, Jaap. Ek is die planmaker. Kom ons gaan saber. Nee, Jaap. Hou vas, Jaap. Of vandag vrek ons. Hierdie is die einde. Ons het oorleef. Daar lê opwindende tye vorentoe.